Tuinmaak is ook iets wat die hele gesin saam kan doen. Of so glo Willie. Vandag se onderwerp is snyblomme. Om jou eie snyblomme te kweek klink dalk na 'n vergesogte idee, maar dit behoort glad nie een te wees nie. Waarom gaan jy nie en koop vir jou 'n paar plante, plant hulle en kyk, ek is seker daarvan jy gaan beloon word met armsvol snyblomme vir jou huis. In die beplanning van hierdie nuwe tuinprojek van jou is dit belangrik om die regte posisie te vind. Oggendson met namiddagkoelte is ideaal. Jou grond moet nie te kleierig wees nie. 'n Goeie sand-leem mengsel is ideaal. Eerste op my lys van goeie kandidate is beslis inkalelies. Hulle blom die hele somer deur en is sulke maklike groeiers. Baie belangrik net om hulle op die regte manier te plant. So vir hom het jy nie snoeisker nodig nie, maar jy gaan hom van onder af lekker aan die stingel vat en stadig uittrek sodat daar geen stingel oorbly nie, want dit gaan verseker dat die plant net meer blomme produseer deurdat daar nie 'n ou stingel oorbly wat hy nog steeds moet voed nie. My volgende staatmaker is die cineraria of die asbos met sy pragtige silwer loof. Hier gaan dit glad nie om die blomme nie, jy kan inderwaarheid hulle sommer afknip. Die blare is die mooi ding en dit gee 'n besonderse effek aan 'n ryker en deur die blomme af te knip gaan die plant soveel meer blare dra. Vir elegansie en 'n ryker is delphiniums en larkspur 'n moet. 'n Oudtydse blom wat nog steeds gewild is. Ek onthou my ouma het dit so graag geplant en dit is 'n plant wat jy net kan terugknip en hy sal nog meer en meer blom. Vir 'n bietjie romanse doen rose maar net die ding. Dit is 'n sommer ideale tyd om somersnoei toe te pas. Wat jy moet doen is om die stingel 'n bietjie verder af te knip net so bo oogie en so verseker jy nuwe groei wat baie goed is hierdie tyd van die jaar om nog meer blomme te kry. Met so 'n bos blomme en nie gekoop nie, maar uit my eie tuin, gaan my vrou my enigiets vergewe.